Nou, baie keer om begin ek, doen ek een preek en dan, maar ek ervaar regtig dat dit een reeks ook hierdie gaan wees, maar dit waar ek met julle wil praat vanoggend, is tree vir tree. Tree vir tree. Treekie vir treekie. Ons is baie keer so haastig. Ons leef in 'n wêreld wat dit moet net so gaan. Dit moet net so gaan. Dinge moet net gebeur. Dinge moet move. Baie keer is ons ou bietjie, jy weet, as jy bietjie travel, jy gaan bietjie Kaap toe en dan kom jy agter hulle spoed is nie ons spoed nie. Het jy al agtergekom? Hierso moet jy, as jy gaan sit by een restaurant, dan soek jy met dadelik die menus daar, en jy, die ouds daar, en jy vraag, en jy weet, dit is net, hoor jy so, en dan as jy bestel het, waar is die kos, jy weet, dan is ons op pad, jy weet, kom nou, jy weet, dit is net vinnig, nie in die Kaap nie, dit is net op een hele ander vlak, en, maar weet jy, daar is een les in wacht. Weet julle dit? Daar is een les daarin om te wacht. Ek weet, Don Francisco, hy sing een liedje wat sê dat waiting is a step in itself. Om te wacht is een stap in homself. En ons hou nie daarvan om te wacht nie. Dit moet so gebeur. Wie van julle hou daarvan om deur stryd te gaan? Nie een nie? Nie? Huh? Tjie, ho. Mense, ons hou nie daarvan. Oh. Maar daar is geen sukses sonder stryd nie. Huh? As jy sukses kry sonder stryd, dit sal jou vernietig. Weet jy dit? As jy iewers wil kom in die lewe, wie weet, dit gaan jou iets kos. Dit gaan 'n kos dat jy deur 'n stryd moet gaan. Ons hou nie van die stryd nie. Ons soek die beloftes. Ons soek sukses. Hier is ons net, as ons skip net kan inkom. Joh, ek hoop nie, daar is mense in hierdie gemeente wat lotto speel nie, of gaan dobbel nie. Want ek sê nou vir jou, dat as jy hom wen, dit sal jou vernietig. Hulle sê nie verniet, dat erfgeld is as jy nie die kapasiteit het om iets te hanteer nie, moet nie vir God dit vra nie. En as jy dit vra, moet nie verbaas wees dat jy dit nie kry nie. God het jou lief genoeg, dat hy dit nie vir jou sal gee nie. Ek preek nou al, maar ek het nou nog net die treekie vir treekie. Ons sê baie keer, zou jy praat van, papa, ek wil groot wees, ek wil groot wees, ek wil groot soos jy en mama wees. Dan sê ons, asseblief, moet nie haastig wees. He? Want ons het al dinge gesien in die lewe, wat jy wil hulle bietjie beskerm. Is dit nie? Jy wil hulle toevou. Die wêreld is net te erg. En sê ons, wees geduldig. Jy weet, wees maar net nog vier. Dit is awesome. Moet jy haastig wees vir jou deurbrake nie. Moet jy haastig wees vir jou sukses nie. Die stryd waardeur jy gaan, God wil jou iets leer hierin. Moet nie jou stryd waste nie. Vra vir die Here, dit waar ek nou gaan,
Here, leer my. Leer my. Dat jy in my gees kan inbou. Dit wat u wil hê. Want God vorm jou. Jy's in God se gym. Wie van julle gym hier? Gym. Wie gym hier? Wie gym? Want ek wou sê, my pa het sy hand opgesteek en sê, ek dink nie pa het al ooit die gym binnenkant gesien nie. Was pa al ooit in die gym? Nog nooit. Ek wil net sê, sê, my pa jok in die gemeente. Hy het net nie mooi gehoor nie, sy vouwtjie is net bietjie afgestel. Ek vergeef my pa, hoor. Wie van julle hier gym? Ha? Oké. Okay. Wie van julle sit weights op die, goed, sit julle weights op? Hoekom? Hey, dit is nie moeilik genoeg net om te gaan nie. He? Dit is die een plek waar het is self-inflicted pain. He? Dit is self-inflicted. Maar net vir 2 weke. He? Maar net vir 2 weke, is dit al eerst 2 weke wat zwaar is? Is dit net 2 weke en daarna gaan het weer beter. En dan, ja, maar dan is het lekker, want daar is een tijdperk, jy sit jou 25 kilogram op en jy, daar eerste tijd is het, oh, en dan kom jy by die huis en jy voel stijf en morgenochtend dan staan jy op en dan denk jy, wat het ek nou weer gedoen, bykie oordoen, nee, maar dan gaan jy gereeld en na so'n maand, dan is 25 kilogram niks nie, dan is het lekker, en dan wat doen jy? Why? Love jylle dit? Want ons kyk na baie mense wat hierdie nice life het, hierdie wow, jy weet, check die ou op die strand, nee, en sê, ja, yes, ek wens, ek kan, jy kan het ook hee, hoi, jy moet net die gym, die gym membership wat jy het, gebruik dit net, hoi, okay. Maar ons is, ons wil nie deur Godse gym gaan nie, en om daar te kom, weet jy, dit vat tyd. Dit vat tyd. Jy weet, die ou, kyk, jy weet, die ouwens het een bykie, as ons een bykie vrijdag het ons rugby gekyk, dan sien jy die ouwens, hoe gebouw is hulle. Nou, dit vat lang tyd. Dit is nie oor nacht wat het gebeur nie. Hulle het het gevat, en al is die tyd wat die besluit geneem het, maar het het treekie vir treekie, het is dag vir dag, en het het oor jare gekom waar hulle is vandag. Nou, streekie vir treekie. Aha. Ek is blij, dat is iemand wat saam met my stem in die mond van die sygeling. Ok. Treekie vir treekie. Ok, kom ons gaan kyk. Ons is hier in Deuteronomium. Ja, Deuteronomium. Dit is waar uiteindelik staan die Joodse volk. Hulle is by die Jordaan. Hulle gaan nou hierdie land, hierdie beloftes van hulle ingaan. Vir hoeveel jaar, vir 400 jaar wat hulle die belofte gehad, vir 400 jaar wat hulle aan die slavernij was, en uiteindelik kom dit, hulle is verlos, en toe na 40 jaar wat hulle in die woestijn deurgebring het, is hulle uiteindelik daar, waar het hulle moet deurkom, en hulle moet hierdie land in besit neem, maar wie weet, hierdie beloftes is nie leeg nie, hierdie land is nie leeg nie, 40 jaar terug, het hulle gesê, ons kan nie ingaan nie, want ons reëse, na 40 jaar, waar is die reëse? Hy is nog daar. En as jy jou belofte en jou deurbrake, jou suksesse soek, nee, jy gaan reëse moet vuis. Maar dan sê God vir hulle hierdie ding, hy skrik nie vir hulle nie. Hoekom moet ek nie bang wees nie? Hoekom moet ek nie bang wees vir hierdie stryd en hierdie moeilike tyd wat waardeur ek gaan nie? Hoekom moet ek nie bang wees nie? Want God, want die Here jou God, is by jou, 'n groot en 'n gedigte God. Mense, jy moet weet, as jy rarig sukses in hierdie lewe soek, wat jou nie gaan verongeluk nie, na, jy kan het net kry, deur God, dat hy jou help,
om dit te krijgen. Weet jy, daar is groot succes zonder God, is het waar? Daar is groot succes zonder God. Maar ek sal vir jou sê, dit vernietig. Gaan kyk een bykie naar die mensen wat succes het zonder God. Dan gaan kyk jy, dan hoor jy, hoe, wat er wrakke le achter die mensen. En waarop moes hulle trap om boe uit te gekom het. Maar God sê, ek wil hierdie belofte, ek wil hierdie beloofde land vir jou laat inneem, maar ek wil hê, jy moet weet, moet nie bang wees hiervoor nie, want ek is, en daai van by jou, daar is een vertaling wat sê, dat God is in jou midde, hy is onder julle, hy is onder julle, hy is met julle, hy is daar, jy moet weet, dat die strijd waardoor jy gaan, jy is nie alleen nie, God is met jou. Oké? Okay? En dan sê hy, dat hy is een groot en een geduchte God. En die Engels praat van, hy is een great and an awesome God. En in die King James praat hy van, hy is een great God, but hy is een terrifying God. A terrifying, hy is vrees aan jaande God. Okay. Hy is awesome vir ons het om dien. Dis wat hy daar probeer sê. Vir ons het om dien, vir die mense, hy is awesome. Hy is great. Maar vir sy vijande, nee, is hy vrees aanjaand. Hy is een geduchte God. En dit het my laat dink aan die tekstvers, wat in Psalm 24 is, wat sê, wie is dan die Ere Koning? Hy sê, die Here sterk en geweldig, die Here geweldig in die strijd. Dit is die God wat ons dien, dit is die God aan ons kant. Vir ons is hy die lam. Vir ons is hy die lam. Hy maak by mekaar. Hy is die God wat ons dek onder sy vlerke. Hy is die God wat daar is om met ons te wees. Maar vir die vijande is hy vrees aanjaand. En die ding is, God is aan ons kant. As ons opdaag in die strijd, is hy die God wat ons toevou. Maar is die God wat aan die andere kant is, hy die leeu, wat vir die vijand wys wie hy werkelijk is. Ons moet weet wie ons dien. Kijk, so dit is wat God eerst sê. Hy sê, ja, die strijd gaan daar wees. Ek het nie hulle uit die land uitgejaag nie. Ek gaan het nie vir jou makkelijk maak nie. Nee, daar is iets wat ek in jou leven wil inbou. En dan sê hierdie woorde in vers 22, die vers net na dit. Hy sê, die Heere jou God sal daar die nasies een vir een voor jou uitdryf. Hy gaan het een vir een doen. Hy gaan nie een oomblik dit doen nie. Hy sê, en jy sal hulle nie sommer allemaal eensklaps kan verdryf nie. Hy sê, jy, ek wil nie, jy moet dit doen nie. Hy sê, dit is iets wat ek met die tyd, ek gaan iets in jou inbou, maar jy vat een, en jy fokus op een, en jy doen dit, en in daar die strijd gaan ek vir jou iets leer. En hierdie tekst sê vir my, ons moet baie keer meer geduld aan die dag lê. Die strijd waardoor ons gaan. Nou die vraag is, wil God hê dat jy sukses moet hê? Huh? Ek wil weet. Is jy oortuig daarvan? Huh? Of wonder jy? Here, hoekom doen jy hierdie? Hoekom doen jy hierdie? Hoekom bring jy hierdie teen, dat ek nou siek word en daai? Ek wil hê moet weet, God is aan jou kant. Hy wil vir jou die beste hê. Maak het uit in jou hart. Hey, God soek vir jou sukses. En hy wil vir jou sukses gee. Hey. Nou die vraag is, wanneer julle, wanneer? Wie van julle gaan deur stryd nou? Gaan julle? Huh? Wie van julle sê net, genoeg is genoeg? Genoeg is genoeg. Hey, ek wil hê julle moet weet, dat God het in sy hand, wanneer die deurbrok gaan kom. Dit is nie of hy dit vir jou wil gee nie. Dit gaan oor wanneer. Maar die vraag is, Here, wanneer?
Jy daai vraag? Nee. Nou dit is waarby ons, wat ek in hierdie reeks wil doen. Ons gaan deur stryd. Maar ons fokus is so op die deurbraak. Ons fokus is so op die sukses. Maar ons vergeet, wat wil God leer in hierdie ding? Ons gaan gym toe. Maar die ding is, jy weet, jy wil nie die eisers doen nie. Ek wil nie dit doen nie, maar jy soek die lyf. Nee, jy gaan gym toe, en dan oefen jy net jou kake. Jy keir net by hierdie, jy keir by daai, en vir 'n halfuur dan stap jy daar uit, en jy het niks gedoen nie, net jou kakebeen geoefen, waar jy hierdie en daai ou keir. God sê, vir jou soek ek sukses, nee, maar ek is meer geïnteresseerd in wat die stryd in jou gelewe gaan inbou. Ek is meer geïnteresseerd in dit wat ek jou, in jou karakter gaan inbou, as die sukses wat ek jou gaan gee. So ons fokus moet minder word op die sukses, op die deurbraak, en meer daarop gefokus word, om te sê, Here, wat wil jy in my inbou in hierdie tyd, waardeur ek gaan? En hoe vinniger jy gaan fokus op, Here, wat wil jy in my lewe inbou? Hoe vinniger gaan die sukses kom. En hoe vinniger gaan die deurbraak kom. Ek wil hê dat in hierdie reeks wil ek hê dat ons 'n klemverskuiwing moet kom. Dat ons is so op, Here, ek wil hierdie doen, ek wil daai doen, ek wil hierdie sukses hê, maar jy vergeet partykeer dat dit wat die Here vir jou wil leer in daardie stryd om die sukses te hê. Sukses, want die Here weet, hy is te lief vir jou om vir jou sukses te gee sonder dat hy in jou lewe gaan inbou. Okay. Ek wil net vir julle hierdie in Psalm 84 vir die wat dalk nog twyfel dat God vir jou goed wil hê. Hy sê the Lord bestows grace and favor and honor. Dit is wat hy oor jou gee. Hy gee vir jou grace and favor and honor. And hy sê, no good thing will he withhold from you who walk uprightly. God wil niks goeds van jou weerhou nie. Maar die ding is, wat is regtig goed vir jou? Zoe is nou 4 jaar oud. Okay? Daar is baie keer wat sy sê, ek soek dit, en dan huil sy, as een mens sê nee, want ek weet beter van wat goed is nou vir. Ek wil daai chocolate hê, ek wil daar die sweetie hê, want dit is so lekker, ek soek dit, dan sê ek nee, en sê, maak my nie lief nie, nee, ek weet wat goed is vir jou. Genoeg is genoeg. Hey, God gaan niks goeds weerhou van jou nie. Maar die ding is, partykeer sê ons, Here, ek soek daai deurbraak, ek soek daai kontrak, ek soek daardie ding, ek soek hierdie verhoging, ek soek daai. Maar die Here sê, hey, ek kan dit nog nie vir jou gee nie. Want daar is iets wat ek nog in jou gees moet inbou. En dit is, weet julle hoe, ek ervaar regtig, dit is 'n woord vir die Here, vir ons gemeente, vir hierdie seisoen. Ek ervaar dat ja, dit is lente in die lig. Die bloeisels en die blare kom mooi uit. Maar ek ervaar, die Here sê, dat ek staan by die deur, ek soek vir jou, ek wil vir julle deurbrake gee. Ek wil vir julle deurbrake, ek wil 'n nuwe seisoen laat aankondig in jou lewe. Maar ek kan nog nie, want daar is iets wat ek nog in jou lewe moet inbou. En hoe vinniger jy gaan toelaat dat God dit in jou lewe inbou, hoe vinniger kom die deurbraak. Ek weet nie of jy al gehoor het van Osia nie. Het jy al gehoor van daai ou se naam in die Bybel? Enigiemand? Het jy al gehoor van Dawid? Ja, dis ou. En Osia was 'n koning in ook in van God se volk. Goed? En ek sou vir julle sê, hy het groter sukses gehad as Dawid. Gaan lees 'n bietjie die Bybel. Gaan lees bietjie daarso in 2 Kronieke 26. Gaan kyk bietjie wat vooraf gegaan het. Hy het awesome goeders gedoen. Groot sukses gehad.
En hy sê hierso, dat hy het in Jerusalem oorlogstye gemaak. Dit was uitvindsel van 'n kunstenaar. Dan sê hy dat hulle het mure gebou en kasteel hoekstene gebou en dan vanuit die hoekstene kon hulle groot pijle met groot wapentuig skiet en klippe kon hy gooi wat in die tyd dit was nie eers gewees nie, dit is soos die nietste wapentuig wat iemand in onder hom uitgedink het en hy het toegelaat dat het gaan en hy het sy grense uitgebrei en hy is gedigte man want hy en dan sê die woord en hy het wonderbaarlik gehelp so dat hy sterk geword het. Hy was hierdie phenomenal leier gewees en hy het toegelaat dat daar niets uitvindsels en uit groot sukses gehad. Want kyk bietjie. Maar dan vers 16. Maar toe hy sterk geword het, het sy hart hoogmoedig geword. Die Here wil ons bewaar dat as hy vir jou sukses gaan gee, dat dit jou hart van hom af gaan wegvat. Weet jy hoeveel mense is daar, wat sukses kry, dat die Here seën hulle so, dat hy seën om heeltemal uit die kerk uit. Ha? Het jy al gehoor daarvan? Nee, ek het, yes, die Here het my geseën hoor, maar hoor jy so, ek het nou hierdie plaas gekoop, en sorry, ek kan nou nie, jy weet, ek kan nie, sorry, ek kan nie by die kerk uitkom nie. Jy weet, en die Here het vir my hierdie kar gegee, wow, en weet jy, die enigste tyd wat ek om bykie kan geniet, is Sondag. So, nee, jy weet, en as jy bykie met hom wil praat, dan is dit, nee, broer, jy verstaan nie, hoor. Ek doen baie vir die Here. Pas op, die Here wil, in tye van stryd, wil in jou gees inbou, dat wanneer hy jou sien, en wanneer hy jou wil groot maak, dat het niks sal doen in jou hart nie, dat jy nog nederig en afhankelijk sal bly by hom. Weet jy wat is rarig sukses? Huh? Wil jy rarig weet wat is rarig sukses? Dit wat jy gaan saamvat die dag as jy doodgaan. En dit sê nie, dat die Heere nie wil hee, dat jy sukses hier op aarde wil hee nie. Inteendeel, hy soek vir jou. Hy, weet jy hoeveel is daar wat daar nog gedoen moet word in hierdie wereld, vir Godse koninkryk? God wil groot en awesome dinge doen in ons land, en in ons volk, en in die wereld. En om dit te kan doen, is daar groot finansies nodig. Maar soek mense, wil jy dier die strijd gaan, sê, Heere, wat kan ek leer hier uit? Heere, ek is leergierig, wys vir my, waar kan ek, jy weet, hierdie ding waar ek nou gaan, teach my, dat jy in my gees het sal bou, dat wanneer jy my promote, Heere, dat dit nie na my kop toe sal gaan nie, maar dat ek die kapasiteit het, om dit te kan hanteer. En God soek meer, hy is meer geïnteresseerd in jou karakter, in jou verhouding met hom, want baie keer, as daar sukses kom, dan gaan die verhouding met God bietjie agteruit. Het jy dit al agtergekom? God is meer geïnteresseerd in jou verhouding met hom, dat jy moet ken, dat jy in 'n close verhouding, in 'n intieme verhouding met hom moet staan. Dit is waar Christenskap gaan. Christenskap gaan nie oor wat jy kan doen en jy moet hierdie en moet nie daai nie. Christenskap gaan net oor 'n verhouding met 'n liefdevolle vader. En hy soek a closeness met my en jou. Ek sien dit in Lukas 10 vers 20. Ken jy, jy onthou hierdie, dat Jesus gee vir die disciples, hy gee vir hulle autoriteit, en hy sê, gaan uit, 2 vir 2, gaan uit, en dan gaan verkondig julle, en dan op 'n stadium kom hulle terug, en hulle sê, wow, Here, vir die eerste keer in die geskiedenis nog nooit gebeur nie, dat duivels is aan ons onderworpe, ons sê vir hulle, gaan, dan gaan hulle, wat 'n phenomenal ondervinding, om autoriteit te kan hee, oor bose geeste, en Jesus sê vir hulle, hey,
Moenie bly wees, en moenie daaroor bly wees, dat die Gees aan julle onderworpe is nie, maar waar moet julle bly wees? Hè? Huh? Dat jou naam geskryf staan in die boek van die lewe. Dit gaan meer daaroor, dit gaan nie oor wat jy vir God doen nie, God wil hê jy moet ons so goeders vir hom doen, maar sy fokus is, a closeness met jou, die feit dat daar een dag sal wees, wanneer jou laaste eiste asem sal uitblaas, en, hy, en God kan sê, jy is by my, en dit wat ek van jou verlang het, het jy uitgegaan en gaan doen, en die focus gaan oor, ja, gaan doen en kry mense in, en ek geef vir jou autoriteit daaroor, maar die groot focus is dat jy jou verhouding met my moet behou. Verstaan julle? Dit gaan nie so seer oor die sukses wat jy het, om te kan sê, vijand gaan, en hy gaan nie. Dit is een uitvloeisel daarvan. Okay, en dan net nog een voorbeeld, in Matteus 7 vers 22, is dit hierdie wat daar gesê, wat hierdie ou wat in die hemel wil ingaan, en hy sê, maar Here, ons het in die naam geprofeteer, ons het duivels uitgedryf, en in die naam het ons baie groot kragte gedoen, wow, ek meen, dit is nogal een goeie CV vir een ouderling in die gemeente, of vir een pastoor, te sê, weet jou, kom ek vir jou vertel, wat het ek hierdie week gedoen, ouwens, ek het hierdie week een bietjie duivels uitgedryf, en ek het, jy weet, kragtige dade gedoen, ek het hierdie gedoen, en julle allemaal staan, wow, dit is phenomenal, dit is great, ja, kom ons maak om hoofouderling, maar dan kom hy hier so en hy sê, ja, jy het ook het gedoen, maar hy sê vir hom, ek jou nooit geken nie, dit gaan meer oor God, jou verhouding, wat jy moet hê met die Here. Sien, God wil nie jou promote en jou groot maak, en dan verloor jy jou verhouding met hom nie. Dit gaan meer oor die verhouding, as wat het gaan oor sukses. Daarom wil ek hierdie reeks doen, waar ons sê, hey, kom ons wees geduldig, dier die strijd waar dier ons gaan. Ons vat hierdie dingie streekie vir treekie. Ons vat om treekie vir treekie. Vertel keer maar net baby steps. Weet julle, hoe donkerder hy raak, hoe kleiner treekies moet jy gee. Ja, want jy moet redelijk voel waar jy nie gaan. Maar moet nie dink dat die baby steps is een mors van tyd nie. Want in dit sê God, ek wil iets in jou gees inbou. Afhanklikheid van aan my. Ek wil in hierdie ding waar jy nie nou gaan, ek wil iets in jou inbou. Dat jou hart altyd deur swaar op my sal steen. En dat sukses nie sal maak dat jou fokus en jou steen op iets anders sal raak. Ek wil vir die tekstvers in Hooglied. In Hooglied. Ok. Wie is wat daar uitkom uit die woestijn? Wie van julle is in woestijnwereld? Wat jy ervaar, jylle die tyd waar dit gaan, is rarig. Dit is een woestijntijd. Nee, maar hy sê, wat leen op haar bemidde. Wat leen op haar beminde. Ja, Johan, kom gaan nie. Ek wil net vir jou wys. Weet jy, leen. Leen op iemand se beminde. Nee, praat van leen. My gewig is op hierdie. As hy meegee, val ek. Dit is leen. Ek steen, jy help my. Jy help my. En die gewig is op hom. Here sê, ek wil hê, jy moet so op my leen. In hierdie woestijntijd waar dier jy gaan, die strijd waar dier jy gaan, hy, moet nie allerhande planne maak nie. God sê, kom na my toe. Leer om op my te steen en om my te leen. Want ek, God sê, hy het nog nooit teleurgestel nie. En hy wil hê dat hy moet jou toevlug wees. Niks anders nie. En in jou strijd leer jy, dat as die tye goed gaan, dat jy selfs in die goeie tye nog op God kan leen.
wat wil iets in ons inbou. Kom ons laat toe. Die stryd wat hierdie gaan, hou op fokus op die sukses of die deurbraak. Sê, Here, wanneer gaan die deurbraak? Here, ek kan nie meer nie. Here, wanneer is die deurbraak? En kom ons verander ons fokus net. Dis sê, Here, wat wil jy my hierdeur leer? Here, ek wil embrace dit wat deur ek gaan. Here, dit is taf. Maar ek weet dat die sukses wat jy my wil gee hierin, lê daarin om eers iets van te leer. Sodat ek my geestelike, sodat ek my geestelike spiere kan bou. Om die sukses wat kom, te kan hanteer. Het reg so? Here, help ons. Stryd is nie maklik nie. Dit was vir niemand nog ooit maklik nie. Help ons. Here, dat in hierdie tyd waar ons gaan, Here, dat ons swaar op U sal steun. Dat ons sal leer wat het is om op U te leen. En dat U in daardie tye van stryd in ons gees sal inbou, dat ons sal tyd maak, al hoe meer om naby aan U te kom. Here, dat U woord in ons gees sal inbou. En dat iets awesomes in ons leven sal doen. Sodat wanneer die deurbraak kom, Here, dat ons dit kan hanteer. En dat dit ons nie sal wegvat van U af nie. Help ons Heilige Gees. U is ons helper. Jesus naam bid ons dit. Amen.